Ons volgende gast is in die atelier, ons gesels met Jennifer Barkhuizen, hoofkommunikatie en verskaffers verhoudings, groot woorde, en sy werk bij Managed Integrity Evaluation. Sjo, baie welkom Jennifer. Baie dankie. Ek dink ek self het nie eens verstaan wat ek nou gesê het nie, so ek gaan nou eers begin by die begin, en ons gaan een bietjie uitkom by, weet mense wat oor hulle kwalifikaties jok, dit gaan oor achtergrondverifieringstoetse, vooral ook hoë profiel mense, en nou kom ons begin met wat precies doen julle? So, Managed Integrity Evaluation, as we bekend as MAE, ons is een achtergrondsverifiering maatskapie, al bekend as background screening. So, ek sal net verwijs na background screening. Wat ons doen is, ons kyk hoofsaaklik na een kandidaatse credentials, so sy kwalifikatie, krediet, achtergrond, sy criminele status, om te kyk of hierdie persoon het het en of hy sy kwalifikatie het. Nou, dit word gewoonlik gedoen voor een aanstelling, maar dit kan ook gedurende een aanstelling doen. Okay. Gedoen word. Mm. So jy kan miskien begin twyfel. Die ou werk nie vir 3 maande en dan het jy so 'n bietjie van 'n twyfel. En dan kan jy dit nog steeds laat doen. Ja, jy kan dit definitief doen. Okay. In die financiële sektor is dit nogal bekend dat hulle gereeld hulle personeel verifieer. Maar ek meen, jy kan ook, as jy 2 of 3 jaar by maatskappy werk en jy sê, hoorie, so ek het nou hierdie graad verwerf. Ek soek asseblief 'n verhoging. Mm. Weet, gaan hulle dit net vat as geldig, want jy werk al 2 of 3 jaar hier, of gaan hulle dit verifieer? So dit is belangrijk om alles in perspektief te stel en seker te maak dat die kandidaat dit wel het. Hoe belangrijk sê, is dit nodig om hierdie type van achtergrondtoetse te doen? En sit mense nog steeds die nodige klem daarop? Ons vind dit is nog steeds verskrikkelijk belangrijk om 'n kandidaat te verifieer voor 'n aanstelling en as ook wat ek nou genoem het, gedurende aanstelling. Die rede daarvoor is geld, tyd is geld. So, as jy 'n persoon aanstel, jy stel die persoon aan om 'n pad sommer die persoon te stap. Jy wil seker maak, weet hy, pas by die maatskappyse kultuur in, hy is gekwalificeer of sy is gekwalificeer, en weet hulle hierdie ondervinding wat hulle sê hulle het. Ja. So, dit is werklik belangrik, want 'n maatskappy beloop dan net boonbehalwe risiko om geld te verloor, maar ook sy reputasie kan skade lei as 'n verkeerde persoon aangestel word. Jy weet, daai persoon kan 'n direkte refleksie hê op jou maatskappy. So dit is steeds baie, baie belangrik. Kijk, ek het so 10 minute afspraak gehad met die eienaar van Groot FM. Is dit baie duidelik dat ek nie geverifieer is nie? Nee. Wel, dit is dit, in jou agtergrond weet kan hulle nog al die ondersoekies op jou doen. Hulle hoef nie noodwendig vir jou te sê, weet van die begin af hulle gaan dit doen nie, maar dit is ook belangrik dat werkgewers onthou dat kandidate wel consent moet gee om hulle agtergrond te verifieer. Jy sien. Ek meen, dit is een ding om op iemand se LinkedIn of op hulle Facebook te gaan rondkrap. Dit hang nou ook af hoe hulle profiel opgestel is, of hulle nou baie privaat is of nie. Maar dit is 'n ander ding om te gaan rondkrap in 'n persoon se krediet agtergrond of sy kredietstatus, krimineel. En ek meen, hoe gaan jy nou 'n kriminele rekord doen as jy nie die vingerafdrukke het nie? Dit is seker. Dit is baie belangrik. Toe maar, hulle weet tot vandag toe dat my regte vanneer van huis teen is nie. Die grootste gevolge, ek was gelukkig, die grootste gevolge is maar 30 sekondes van swak personeel aanstellings. Wat is van die gevolge? Soos ek genoem het, weet, financiële en reputatie risiko wat die maatskappy hardloop. En weet, jy moet ook in gedagte hou, daai persoon word aangestel, tyd word bestee in daai persoon om die werk te kan doen. As hy dit nie kan doen nie, dan op die einde van nag moet die maatskappy weer deur dit gaan. En daar kan ook vir jou personeel, kan daar ook konsekwensies wees as hierdie persoon dalk 'n kriminele agtergrond het, hy kan hulle lewens in gevaar stel. Sjoe, ek wil daarop fokus ons net weer gesels, veral, jy weet, mense met 'n kriminele rekord as hulle jok. Maar ons praat nou in agtergrondverifieringstoetse op werknemers, hoë profiel mense, of mense hulle kwalifikasies jok. Ons gaan nou daarby kom. Net vinnig, hoeveel maatskappye maak gebruik van verifieringsdienste? By MAE het ons so 2000 kliënte wat op 'n gereelde basis gebruik maak van verifieringsdienste. Nou, ons het so 7% groei gesien in die aanvraag vir verifieringsdienste oor die laaste 5 jaar. En die rede hiervoor is dat die mense sien regtig die nut om 'n persoon voor 'n aanstelling en ook gedurende te verifieer, om seker te maak dat persoon het die kwalifikasie en het die skills om die werk te kan doen. En julle bestaan al 30 jaar? Ons bestaan al 30 jaar. Dis ongelooflik. 30 jaar. Kan jy sien dat dit makliker geword het met tegnologie om te kan jok oor jou kwalifikasie?
Dit het beslis makkeliker geword. Jy weet, daai tyd, soos wat ek nou gehoor het van die bestuur, was daar miskien 500 kwalifikasies of weet, background checks gedoen, weet daai tyd 30 jaar terug, waar ons nou oor die 2.8 miljoen trek. En so het weet alles maar makkeliker en beter geraak met tegnologie en ook dieselfde met 'n sertifikaat wat jy kan vervals. Dis die ding. Want daar's twee maniere wat jy daarna kan kyk. Jy kan jou sertifikaat vervals deur jou vriend se sertifikaat te vat en jou naam en jou ID-nommer daarop te sit of jy kan met tegnologie jou eie sertifikaat bou, as ek nou maar so kan sê. En daar's ook 'n ding soos 'n degree mill. Nou 'n degree mill bestaan waar jy online of deur 'n call center gaan, jy sê hoorie so ek wil graag 'n MBA kwalifikasie en hulle stuur hom vir jou in die pos en dit is hoe dit gaan. Hulle raak nogal kreatief as dit kom by sertifikate vervals. So ek weet en dit is wat nou weer 'n belangrike punt om uit te lig om seker te maak dat mense daarvan weet en maatskappye daarvan weet om seker te maak hulle verifieer hierdie kandidate. En as jy nou net sê jy weet as jy praat dis van miljoene, hoeveel het julle net hierdie jaar al gedoen, weet jy wat hoeveel daai omtrent is? Ons is nou wel ek gaan vir jou regtig met jok as ek vir jou moet sê, maar ja, ons het so 2.8 miljoen transaksies hanteer, net so oor die 2.8 miljoen transaksies hanteer in 2017. Net in die jaar. Ja, en dit sluit nou al ons dienste in. So dit is nou van ek praat nou hoofsaaklik hierso van kwalifikasie en krediet en so aan, maar daar is soveel wat 'n mens kan verifieer op 'n kandidaat. Ek meen jy kan kyk na sy ID of dit geldig is of hy in die land mag werk. Jy weet, 'n senior persoon kan jy kyk of weet sy direkteurskap kan jy kan kyk. In die finansiële industrie kan jy kyk of hulle geregistreer is by die FSB om daai korttermyn of langtermyn versekerings te kan verkoop. Daar's regtig 'n hele 'n totale oplossing wat 'n maatskappy kan gebruik om seker te maak hulle stel die regte persoon aan van die begin af. Die weet as mens nou vat iets wat enigiemand wil wegsteek en miskien het jy iets kleins verkeerd gedoen. Soos jy weet, was net nalatig of strafbare manslag, so nie iets kleins nie, maar sien net 'n ongeluk. Ek sien julle dit baie dat mense kriminele rekords wegsteek. Ons doen. Dit is ook nogal 'n skokkende statistiek as jy daarna kyk. MAI het so 724 om en by kriminele rekords hanteer, transaksies hanteer verlede jaar. En uit daai was 52,000 persone oneerlik oor hulle kriminele agtergrond of hulle kriminele status. So die probleem is met dit is jy gaan in 'n onderhoud in en daai jy het een kans om daai mense te beïndruk en baie mense voel weet hulle wil nou nie vorendag kom met 'n met hulle kriminele status nie, maar dit is eintlik beter want as jy gaan geverifieer word, dan gaan hulle dit optel. So jy kan nie eintlik 'n verhouding begin om te sê jy is oneerlik nie. Maar die kandidaat het eintlik in die gedurende die onderhoud het hulle die geleentheid om hulle kriminele rekord in perspektief te stel. Nie dat ek sê dit is goed om 'n kriminele rekord te hê nie, maar jy is nou 30, 35 jaar oud. Ja. Jy doen nou aansoek vir hierdie jou droomwerk. Maar toe jy 18 was, was jy 'n student gewees en weet jy miskien bietjie gaan kuier en jy het ergens 'n vlag gesteel. Ek gebruik nou 'n lawe voorbeeld, maar weet en ongelukkig het jy toe nou pas jy uitgevang en jy het 'n kriminele rekord. Sit dit eerder in perspektief vir jou potensiële werkgewer as wat jy dit weerhou en nou kan hulle dalk jou integriteit bevraagteken omrede jy nou dit weggesteek het, maar jy weet jy het een gehad. So dit is 'n moeilike situasie, maar weet daar's ook baie min mense wat weet dat hulle kriminele rekord hulle kan van dit ontslaa raak deur die departement van om te sê, want dit is mos jou straf uitgedien. Ja. Net baie vinnig, waar kan mense julle in die hande kry? Ek dink, is baie ons wat nou dink, oorie, miskien moet ek het vir Janeman net bietjie toets daar. Alle kan ons webtuiste toe gaan, dis www.mai.co.za of hulle kan 'n e-pos stuur na info@mai.co.za. Ek dink hierdie is die eerste gesprek van nog een, want ek dink daar is nog baie vrae en ons baie goed het ons nie eers aan geraak het nie, so sal jy weer vir ons kom kuier. Ek sal beslis. Baie dankie Jennifer. Baie dankie vir jou tyd.